Dis Danny Bentel en dis Konrad Draal. En saam is ons 20 vingers, 176 note. Ons produksie is hierdie jaar van die 12de tot die 17de Februarie op die 10de Oppiwater Kunstefees. Dis 'n klavierproduksie met 2 klaviere op die verhoog en 2 pianiste met 'n verskeidenheid van enige iets van Afrikaans regdeur tot by klassiek en tango. So koop jou kaartjies en kom geniet saam met ons die Oppiwater Kunstefees van die 12de tot die 17de Februarie.